kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Dis lekker om saam met Chef Forty te kuier in die groot kombuis en hulle sê mos stronger together. So ons gaan 'n klomp koekies wat fans verteenwoordig saamsit in 'n Suid-Afrikaanse quick tiramisu wat ja, natuurlijk, dis, kan slaan. Dis altyd ons cheat nagereg. Ja. Jou man of jou vrou bring iemand saam, huis toe, jy kry 5 minute warning, jy moet 'n lekker nagereg saamsit. En ek het gisteraan die wonderlikste aand by Forty Grill gehad. Ek het twee van die fantastiese mense van die Brandy Federation hierso, Brandy Foundation by die restaurant gehad. So ek het besluit om vandag Suid-Afrika het mos die toekenning gewen as die beste brandewyn in die wêreld. So ons maak 'n klein nagereggie met brandewyn en ek het besluit om tiramisu, die tradisionele Italiaanse tiramisu te maak. Wow. So ons hierdie is alles dinge wat jy in jou kombuis het. Boudoir biscuits, almal het sommer lekker boudoir biscuits in hulle kombuis. Vir al as jy kinders het. Almal het lekker Be Well mayonnaise of lekker mayonnaise, maar hierdie een werk fantasties. Room, suiker, hot chocolate, eiers en sommer smooth cream cheese. En wat is Suid-Afrikaans huis het nie brandewyn in. Almal, dis mos die national drink. Ja. Okay, so ons meng espresso koffie. Almal het lekker sterk koffie of jy kan dit met kits koffie maak, maar ons gebruik lekker espresso. Ek het dit baie soet gemaak. Ons gaan net sommer 'n bietjie ekstra suiker byvoeg. Hy moet lekker soet wees. Kies jy wit of bruin suiker? Nee, ons gebruik wit suiker want hy los vinnig. Vinniger op. Ja. En dan sit ons 'n lekker slukkie van hierdie Suid-Afrikaanse potstil brandy. Jy kan enige goeie brandy insit. Jy maak hom lekker generous slug want hy moet van daai lekker alkohol proe. Ja. Ons maak net hierdie mengsel klaar. En dan die ander mengsel is die belangrike een. So normaalweg in 'n tiramisu sou jy creme fraiche gebruik. Mm-hmm. So nee, ons het gecheat soos altyd. Ons gebruik sommer gewone cottage cheese. Okay. Yeah. So dis 'n smooth cottage cheese. Ons meng hom in. En hierdie mengsel gaan ons gebruik om individuele lekker tiramisu teas te maak. 'n Eier, net 'n hele eier. Dis nie moeilik. Dis so die kaas gee seker 'n tipe van 'n effense suurde smaak, ja. Ja. Sit lekker suikertjies in, lekker baie. So titseltjie room en hier's my cooking tip vir die dag. So mense, nou moet jy lekker luister. Mm-hmm. As jy hierdie mengsel mooi wil emulsify. Ek ken nie die Afrikaanse woord daarvoor, emulsifikeer of iets. Emulsifiseer. Ja, stol. Ja. Nee. Dan gebruik jy net 'n titseltjie mayonnaise. Ja. In jou mengsel. Weet jy hoe kom? Mayonnaise het 'n emulsifier in en hy sal help om hierdie mengsel mooi te emulsify, aan mekaar te bind. En dan gaan hy vinnig in jou yskas set. So net voor jou gaste kom, alles gaan mooi reg wees vir jou gaste. So jy maak net hierdie mengsel mooi gaar. Dis 'n mooi gladde romerige mengsel. Mooi gladde romerige mengsel. En met jy kan net glo met die geur van hierdie effense suurheid, die room, die eier wat 'n rykheid gee, die suiker en dan natuurlik die sjokoladeboer en dan die key ingredient, die brandewyn. En ons is mos bokke nou vandag, né? Nee. Mm. Van wêreldbeker ja, ja, ons so. So ons gaan hierdie nou 'n bietjie verder meng hierdie pragtige mengsel en ons gaan ons cheat tiramisu met Suid-Afrikaanse brandewyn verder maak as ons terugkom, so bly ingeskakel. Ek en Chef Forty gaan nou 'n cheat tiramisu met Suid-Afrikaanse brandewyn aan mekaar knobel. En dis reg. Dis spesiaal vir die wêreldbeker rugby, lekker pudding vir na braai, hè? Pudding vir na die braai. Het jy gesien hoe lekker lyk hierdie mengsel? Dis ongelooflik, dis so smooth. Jeeu. Net daai klein teelepeltjie van hierdie Be Well en dit maak 'n groot verskil. Dis 'n lekker tip, daai bietjie mayonnaise wat ja, mense bysit. Ja, fantasties. Ja. So, hier vat ons hier lekker boudoir beskuite. Ons dip hom in die ek het lekker brandewyn hier so ingegooi, hoor. In die koffie. Ja. Ja. En jy sit hom net onderkant jou klein ramekin of jou bowl. Jy kan dit natuurlik in 'n groot bowl maak. En jy maak net so 'n laagie onderkant en jy pres hom net met jou vingers af. En jy moet hom ook seker nie te lank doop in die mengsel nie, anders raak hy moet lekker nat wees. Nee, hy moet bietjie pap. So hy kan maar papperig wees. Ja nee, hy moet papperig wees. Ja. En net omdat ons vrate is en hierdie brandewyn so lekker is, dan sit ons so 'n druppeltjie ekstra bo-oor. Trots Suid-Afrikaans. Trots Suid-Afrikaanse brandewyn. Okay, hier gaan ons mengsel weer oor. Kan julle net mooi wys. So jy lepel hom net in. Daar's niks te elegant of te
fancy hier hoor. Moeilijk daar, Annie. Ja. En interessant, die eier wat ons ingesit het, is net so rauw en het is amper asof hy die textuur gladder maak. Dis reg. Nee. En hy geer een wonderlijke eierige geer wat net lekker is. Hierso gaan die volgende laagje op. Er sit so nog een lekker boudoir boor oor. Jy breek hem sommer net in twee. Ja, breek hem in twee. En hierso maak ons die volgende laagje. Jy moet sê, dis vinnig, nee. Dis baie vinnig en het lyk verskriklik lekker. En dit lyk asof jy baie tyd aan spandeer. Ja. En die brandewijn maak een groot verskil. So. Het geeft daai klein skopje wat net so lekker is. Vir hierdie hoeveelhede wat jy nou gebruik het, omtrent hoeveel porties kan ons uitkrijg? Ek kon makkelijk vier gemaakt het. Mm-hmm. En, maar jy weet, het is nie een precieze ding. Ek zou sê een eier vir elke 2 tot 3 porties. Okay. So, en dan gebruik jy net die. En daar sy is klaar, maar sit net bietjie chocolade natuurlijk boe. Ek het somme gewone hard chocolate wat jy somme... Ja. Jy kan Milo ook gebruik of enige een van daai's. Jy sit hom net so boe. En, kyk daar. Nou, dan sit jy hom net in die yskas. Okay. Okay, so hy moet bietjie sit, ja. Ja. Maar as jy dit in die yskas sit voordat jy eet, dan sal hy natuurlijk reg wees. En ek moet net sê vir die mense, jy weet, ons kort soveel goeie nuus. Ons het goeie nuus soos wat jy so mooi lyk na jou baba. Ek kan nie my oë glo nie. Stop het. En ons brandewijn wat nou sulke jy weet, dis baie belangrike pryse. So het soveel wat mooi is oor hierdie land, ons fantastiese rugby span. Precies, ons moet saam staan en saam pudding eet. En net positief wees, ons brandewijn is 'n positieve ding. Hierdie kos wat jy vinnig gaan maak, die manier hoe ons lewe, dis net wonderlik en dis so vir my altyd 'n absolute privilege om op hierdie program te net vinnig gou fantastiese dinge te wys. Hoort jy, ek wil nou graag my lepel indruk en vir die kykers wys hoe lekker gaan aan. Is hierdie. Maar proe, dis regtig lekker. Kan ek maar alles in my mond sit? Ja. Ek gaan nie nou kan groet nie, so ek gaan hier in my mond sit. Jy kan hierdie weer na die tyd op ons YouTube kanaal kyk, as jy die resept wil hee. En cheers op Suid-Afrikaanse brandewijn en op die bokke. Ja. Cheers. Dit is lekker. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk, ja, en dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die, wat is daar? Playlist, is 'n playlist. Die playlist knoppie.